En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Julle, ons praat nie oor rugby nie, asseblief nie. Ons wil nie negativiteit vanmôre vir mekaar bring nie. Wat is die mees positiefste ding wat jy vandag vir iemand kan gee? Raai? Nee, raai weer. Kom ek sê jou. Net jy jouself. Dis die mees positiefste ding wat jy vir iemand anders kan gee, is jy jouself. Want as jou hart reg is met die Here en jou gesindheid is reg met die Here, dan sal jy ook die positiviteit van Christus hê. Moeder Teresa het eendag gesê, "When you leave the room, people must feel that they lost something." Dit is nou vir jou gesindheid om agter te los, né? Die woord van God maan ons vanmôre en hy sê hierdie gesindheid wat in Christus Jesus was, moet ook in julle wees. Kom ons los 'n positiewe gesindheid in iemand anders se lewe. Het vat in elk geval minder moeite as om negatief en treurig te wees, het jy dit geweet? Here, help ons om vandag vir iemand 'n ligstraal te wees. Amen. Jy moet 'n baie, baie lekker dag hê. Bye bye.